Lekker Angus patties. So rede nommer 9 hoekom mense huiwer om vir hulle self 'n aanlyn inkomste te bou is: Maddie, ek wil nie video's van myself maak nie. Wat gaan die mense sê? Ek gaan nou uitkom by die wat te skaam is om hulle self af te neem. Kom ons kry net gou daai mense uit die pad uit. Daai mense betaal nie jou rekeninge nie. Dit het net mooi niks met hulle uit te waai nie. Jy laat jou nie deur ander mense se grilletjies en opinies ontneem van ekstra inkomste nie. En tweedens, ek het ook in die begin ongemaklik gevoel oor video's. Ek moes heel uit my comfort zone uitklim, maar ek het daai besluit geneem want dit het sy voordele. Maar ek dink dit is heel normaal dat daar baie mense is wat nie voor 'n kamera wil staan nie of nie wil hê dat die hele wêreld in hulle lewe moet inkyk nie. Maar weet jy wat? Jy hoef ook nie. Jy kan hierdie besigheid heeltemal faceless doen met content wat bestaan uit agtergrondfoto's en video's met teks op die skerm op die regte manier. Ons leer in die klaskamer vir jou hoe om dit te doen. Jou perfekte kliënt soek na die oplossing wat jy bied, nie noodwendig na 'n perfekte glimlag op 'n kamera nie. As jy my nie ken nie, ek is Marie, ek is 'n tuiskoolmamma van George en as jy wil leer hoe om inkomste te verdien sonder om video's van jouself te maak, comment faceless hieronder en dan deel ek die info met jou.